Ons staan vandag stil by besetenheid, soos wat dit in die Bybel genoem word. Ons lees daarvan in verskillende gedeeltes, maar daar was 'n plek met die naam van Gadara waarvan ons lees in Matteus 8 vers 28 tot 34, ag en verskeie in Markus en Lukas, en ook die dogter van die Kanaanitiese vrou waarvan ons ook in Matteus 15 lees, en ook 'n seun in Markus 17, en dan ook in Kapernaum se sinagoge in Markus 1. Hierdie besetenheid was iets wat die mense van daardie tyd verskriklik mee gespook het. Dit was 'n verskrikking om iemand mee te doen te hê wat besete sou wees. En baie interessant dat hierdie besetenheid onder andere vertaal word met epileptiek of dan lunatiek in die King James Version in Matteus 4 vers 24 ensovoorts. Hulle het aanvaar dat hierdie mense se siekte beïnvloed is deur die stand van die maan. En daarom sal jy ook lees dat so 'n persoon maansiek was. Maar ons weet vandag meer hiervan, meer waarom mense so optree en wat met hulle gebeur. En ons is baie dankbaar vir die wetenskap wat ons ook daarmee help. Maar Jesus maak gesond. So al is dit dan deur behandeling, deur medikasie of wat ook al, om hierdie toestand aan te spreek, maak Jesus nog gesond. Ons weet mos, hy het gesê, die dokters is ook daar om gesond te maak. En daarvoor is ons natuurlik ook baie, baie dankbaar. Ons leef in 'n baie gunstige tyd. Kom ons loop mooi.